Die blinde avonturier Hein Wagner het onlangs die baie veel eisende Antarctica marathon voltooi. En ons gesels nou met Hein oor hierdie prestasie. Hallo Hein, baie geluk. Baie dankie, ja, lekker om terug te wees in die warm wereld. Ek kan dink ja. Hein, hoe het jy voorberei vir so 'n koue besigheid? Weet jy, dit was nogal uitdaging. Ons temperatuur daar is so tussen minus 5 en minus 25 met die chill factor van die wind. So, hier plaaslik was het moeilik om 'n plek te kry om wel voor te berei. Ja. Ek het ook besluit om nie te veel trail running te doen nie, want elke keer as ek die soort van grondpad of willepad aanvat, is daar 'n kans dat ek 'n enkel gaan seermaak. En ek het maar besluit, as het gebeur, moet het maar eerder onderop aan Attica gebeur. Hoe berei mens geestelik vir so ding voor? Ek wil, enige ding kan gebeur en jy moet reg wees daarvoor. Jy is in die sneeuw, jy is in storms. Wat maak 'n mens hier, soos jy sê, as jy nie in so 'n toestand kan oefen nie? Kijk, ek dink die groot ding wat ek besef het daar is, jy weet, dit vat net vastbuit na die volgende vlak toe. Jy weet, dit is so, jy weet, die terrein, noem het 'n trail run, maar dit is so wild, dit is koue water, ijsstrome, dit is sneeuw, dit is modder, dit is bulte. Daar is min wat jy kan doen, behalwe om jouself ernstig sielkundig voor te berei, van hier kom 'n bietjie pyn jou kant. Maar ja. Weet jy, die omgewing is so, ek sê vir mense, dit is so ongelooflik mooi aan Antarctica, dat vir die eerste keer in my lewe kon ek actually die view hoor. En dit is as 'n vol van ijsberge, gletsers, sneeuw, and you name it in die backdrop. Dit was ongelooflik. Ja, maar voor die marathon het jy 'n bietjie van 'n terugslag gehad, met die dat jou gereelde gids nie kon saamgaan nie. Hoe het jy dit oorkom? Ja, maar ek en Michael plan al 6 jaar in die avontuur, want het vat, die waglijst is omtrent 5 jaar, en hier in februari se begin die jaar, sê my knie is aan my heen, hy het die besering opgedoen, hy is uit. Ek sê my luister man, jy het al so lang geplan, jy kom saam met my, ons sal iemand kry tussen nou en dan, en gelukkig nog eens Afrikaner wat toe gaan deelneem, die kruiskamp stem toe in, om my te lei op die marathon, en ons het mekaar eers in Buenos Aires ontmoet, een week voor die marathon, en hy het in sy leven nog nooit een blinde ou gelei nie. So die dag toe ons die Antarctica marathon hardloop, was die eerste keer dat hy saam met 'n blinde persoon gehardloop het. So, hats off to him, om hy veilig deur daai rowwe wille marathon te kry. Ek weet nie hoe hy dit gedoen het nie. Hein, ons wonder altyd, baie van ons, hoe werk die gidsbesigheid? Hardloop hy voor jou, hoor jy, luister jy waar hy hardloop, hoe werk dit? Kijk, op gewone padreesie sal ek een stukkie touw in my arm hee of een rek en is om my gidse arm en ek hardloop so half klein bietjie agterom as kom ons hee maar praktisch langsom. En dan Antarctica was die hele ander story. Daar kon ek glad nie hoor wat om my aangaan as gevolg van die wind wat so ervaai. So ek het in groot gedeelte maar aan sy arm vastgehou en my rechterhand het ek een skipaal gehad dat ek ten minste in die sneeuw en die ijs kon druk vir al twee van onse balans. So dit is een baie, die techniek was helemaal anders wat ek plaaslik sou gebruik, maar het eindelijk baie goed gewerk in die einde van die dag. Genade. Wat was jou heel grootste uitdaging tydens hierdie marathon? Weet jy, die terrein het vir my, jy met jou voete soveel hoër optel, omdat elke tree vir die hele 42 kilometer jou focus, jy weet, jy met die heel tyd focus, en elke tree is anders, so ek het geweldig moeg geraak om my quads was seer vir 5 dae na die tyd, want jy tel jou voete baie hoër op, maar ek moet sê, hier op 38 kilometer, die route is 'n 14 kilometer cirkelroute, so jy gaan 3 keer dier die route, en by die Chinese weerstasie waar ons by gehaard, het bedaap is op 38 kilometer, toes ek, toes wil hulle stop vir een foto, en ek is my al terrels onnodig, maar hulle stopte vir een foto, ek het in my leven nog so koud, ek het so bykie druk op die span begin, en sê, kerel, ek denk ons het dadelijk begin na te, want ek van ek hier die laatste 4 kilometer klaar maak, dit was my nogal uitdaging. Hoorie, maar die mense moet verstaan, die kijkers publiek al buiten, ek wil hulle net laat verstaan, jy is nie so my hier, jy holler nie, jy het nou al die Kaap na Rio seiljagvaart voltooi, jy het 'n vryval van 10.000 voet afgedoen, wereldlandspoedrekord opgestel, Eysterman geleenthede deelgeneem, en die Epsa Cape Epic voltooi. Jy is ontsaglike inspirasie, maar wat beplan jy volgende? Ja, man, ek gaan nou in april maand die twee oceane harde vir die tweede keer die Ultra, en dan is daar een paar planne. Een van die goed, ons het een organisatie wat ons gestig het in 2007 met die naam van die Vision Trust, waar ons poog om die wereld bietjie meer toeganklike maak vir gestremdes. So een van my groot doelwitte oor die volgende 12 maande is om 'n Boeing vol passasiers te vlieg van Londen af Suid-Afrika toe as die loods en deur dit te doen 'n miljoen pond in te samel vir die organisatie. So die kaartjies is een van die daar beskikbaar as die manne wil koop en saamvlieg. Dit sal een wonderlijke ervaring wees. Maar, net, jy is blind gebore nie, maar dit het jy nog nooit teruggesit nie. Want ons sienendes verstaan dit nie.
Weet jy nie, dit het dalk, in verskeie maniere. Ek het vir my tienerjare, my vroeë 20's, ek baie beklei met die wêreld, met God, met almal. Hoekom is ek nou juist hier wat jy kan sien nie? Ja. En toe ek het daai sjare energie begin indruk en net om positief te wees, sê maar wat, ek is nou anders as 20.000 mense, hoekom kan ek die trots voelaap nie? En met die gevolg is, as daai bietjie energie begin omdraai en iets positief, het ek soveel wonderlike goed in my lewe aangetrek. Soos bijvoorbeeld om na die Kaap te ry, te seil, Uisterman te doen, die grueling epic te ry en kon klaarmaak. Ja. Amazing, amazing goed het in my lewe gebeur, net omdat ek my houding verander het. Hein, dit was heerlik om jou te gesels vandag en ons wens jou alle sterkte toe met jou planne. Baie dankie. Nou ja, vir meer inlichting besoek www.heinwagner.co.za. Nou ja, dit was die blinde avonturier en ontzaglike motivering vir ons allemaal. Hein Wagner, wat onlangs die veel eisende Antarctica marathon voltooi het.